ander ding wat ek nou hierdie laaste paar dae mee besig is, en julle moet my maar ondersteun met dit hoor. Afrikaners is die werklike patriote in Suid-Afrika. Hierdie swart militante, fucking terroriste, hulle voel niks vir Suid-Afrika nie. Ons boere se bloed het gevloei vir hierdie land. Met al die sanksies van die Weste teen ons, toe die Weste ons gepak het, was die boere by die Afrikaners, waar die drif getrek het. Nie die swartes nie.